My naam is Gert Loopser, voorzitter van die Weskus Judo Unie en sowel as Stellar Judo Club. Ek moet sê, dit was een fantastische, wonderlijke dag. Ons het dan nie so groot opkomst gehad soos ons verwacht het nie, maar die wat hier was, dit was absoluut, absoluut. En ek denk ook selfs kinders het geweldig goed gevaar. Ek sien baie potentiaal. Ek is so oorweldig trots op al hierdie kinders vandag en die wat daar was al saamstem, dit was die moeite werd, al die harde arbeid, stress en ons het baie complimente gekry vir die manier hoe ons die judo, die competitie aangebied het. Ek is Owen Palm, die africhter van Stellar Judo. Net weer eens vir hierdie span wat vandag deelgeneem het, wil ek net sê, ek is trots op julle en dit raak net harder voor en toe. Ons het paar nieuwe lede by gekry wat ook uitstekend gepresteer het. En ek wil vir julle sê, volharding bring sukses. Dankie.